Reg, so ons gaan fokus op die algemene oplossing. Ons gaan 'n klein bietjie hersiening doen van trigrafieke. Julle moet weet hoe lyk julle grafieke. Okay? En jy moet weet van jou CAST diagram, All Stations to Cape Town. Ongelooflik belangrik. Al daai goed, dan gaan jy gooi met 'n golfbal, as jy nou gaan stil bly nie. Vir die eerste ene. As ek vir jou gee, sin theta is gelyk aan minus 'n sesde. En die vraag is, and the question is solve for theta. Of bepaal die algemene oplossing. Dan wil ek weet vir watter waardes van theta gaan ons 'n y-waarde kry van minus 'n sesde. So die eerste ding wat jy altyd vir jouself vra is, waar is jy? Want sin is negatief. So wat is die opsies? What are our options for where we find ourselves on the Cartesian plane? Kwadrant 3 en 4. Okay? Per definisie, how do we define the third and the fourth quadrant? Nie waar nie? Ons gaan dit net nou nodig kry. Vir nou, skryf jy dit net neer. Jy weet ons is in kwadrant 3 en 4, because quadrant 3 and 4 will give us a negative answer for sin theta. We're trying to find theta. There will be two possible solutions. Want ons kan in 2 kwadrante werk. Nou, die eerste ding wat jy gaan doen is jy soek jou verwysingshoek. Your reference angle. So when you calculate your reference angle, I cannot emphasize this enough. You have to be sure that you use a positive 1/6. So the fraction, even though that fraction in purple is negative, die oomblik as jy hom in jou sakrekenaar gaan shift sin, asseblief gebruik 'n positiewe waarde. Jy wil net 'n verwysingshoek hê. 'n Verwysingshoek is 'n skerphoek. What am I saying? I'm saying sin theta equals a 6. Ek doen dit net om my verwysingshoek te kry. Shift sin 'n 6de. Ek het nie meer 'n sakrekenaar nie. Iemand het myne gesteel. Wat is die hoek? Dankie. Dit is nie jou finale antwoord nie. Ek gaan nou 3 desimale, ek sal later gaan afrond. This is your reference angle. Wat nou vir my belangrik is dat jy weet dat daai verwysingshoekie, it ties in with our Cartesian plane. So vir oplossing nommer 1, en ek gaan Romeinse syfers hier gebruik vir kwadrant 3 en kwadrant 4. Dit is die 2 oplossings waarna ek op soek is. Vir my oplossing in kwadrant 3 gaan ek letterlik vir myself sê, Anja, waarmee is jy besig? Jy is besig met die oplossing vir kwadrant 3. Dit wat jy sien aan die linkerkant by jou aanvanklike vergelyking, gaan jy nou net daar gaan neerskryf. Hierdie is hersiening. Dit is net om die fondasie te lê vir dit wat kom. Okay, sin theta equals, nou gaan jy na jou definisie van die 3de kwadrant en dit kom daar. Plus wat? Wat het ek nou gedoen? Hoekom doen ek dit? Wie kan vir my verduidelik? Asseblief, ja. Okay, en ons noem dit die wat van 'n grafiek. Die periode. So wat ek vir jou sê, baie dankie Madeleine, dit is reg, is dat 'n singrafiek, en in die heel begin van die les, toe sê ek, of hersiening, whatever, ekstra klas, toe sê ek vir jou dat jy moet jou graad 10 funksies van trig goed ken. This is what your function for sin looks like. But did you know that it repeats? And it repeats. Oepsie, daai is nou nie so mooi nie. Elke 360 grade gaan ek nog 'n singrafiek voltooi. So dit herhaal. Dis soos om as jy atletiek hardloop. Jy gaan elke keer weer verby die beginpunt of die eindpunt of die wat ook al. Ek sê nie atletie, maar jy weet wat ek bedoel. Herhaal. Okay. Dit is wat ons vir jou sê, is dat hierdie oplossing herhaal homself elke 360 grade. Waarvoor staan die K?
Wat is K? Wel, dis 'n letter van die alfabet. En wat het ons vir julle geleer in graad 8? Ons noem dit 'n veranderlike. Wat is die doel van 'n veranderlike? Dis 'n plekhouer vir 'n syfer. 'n Baie spesifieke syfer. K is element van Z. So in Afrikaans sê ons K is 'n element van heelgetalle. K is 'n heelgetal, -2, -1, 0, 1, 2. In English, K element of integers. Z is 'n integer. -1, -2, -3. Okay, dan 0, positiewe waardes. Dit is al die heelgetalle, positief en negatief insluitend 0. Ek gaan nou terugkom na hierdie toe. Ons skryf dit as 'n reël by die algemene oplossing. As ons kyk na 'n spesifieke oplossing, dan gaan ek iets daarmee doen. Vir nou gaan ek dit net daar los. Want as jy 'n algemene oplossing moet doen, neem ek aan jy moet spesifieke oplossing ook kan doen. Ja, nou vir jou kyk. Alright. So, ons het gesê ons verwysingshoekie, our reference angle, 9, and I've got 3 decimals. There's no reason why you should have 3 decimals, but sometimes I like to do it for rounding off purposes. Julle, daar moet nie staan sin theta nie, daar moet net staan theta. I apologize. Hier is Tipex, ja? Korrek. Korrek. Okay, ons soek vir theta. Sin theta is hierdie pinkerige enetjie wat heel in die begin was. Ek moes nie die sin daar geskryf het nie, ek het nou net besef, jammer, dis 'n typo. En dan kry ek 189,59, nou gaan ek afrond. Plus 360 grade K. En dit is my eerste oplossing vir kwadrant 3. Soortgelyk gaan ek 'n oplossing hê vir kwadrant 4. Ons pink theta, wat ook al jy aan die linkerkant aanvanklik gehad het, whatever you had on the left-hand side originally, is equal to the definition of the fourth quadrant, as ek dit mag noem. Ek herinner jou dat hierdie theta wat in blou gehighlight word, is jou verwysingshoek. Jy kan hom iets anders ook noem as jy wil. You can call it something else if you prefer. Daar is my verwysingshoekie wat ek gaan aftrek. En dan is theta wat? Dis nou die toppunt van lei, as jy nou nie dit wil uitskryf nie. OK, jy's klaar. Jy het sopas 6 punte gekry. Was dit moeilik? Baie detail om te onthou, am I right? Lots and lots of detail. Kom ons vat dit 'n bietjie verder, ons gaan nog eenetjie doen. OK, hy lyk definitief 'n bietjie moeiliker. Hoe ver het julle al gegaan hiermee? Het julle al alles gedoen? Kan ek julle maar gooi met 'n bietjie van 'n moeiliker een? Wonderlik, dan is ek baie bly. Okay. In 'n interval, as ek vir jou gee, sê maar tussen 0 en 360 grade. Ek wil eintlik iets bygesê het hierso. Guys, please can I just add something? I know that you probably know this already. So as ek nou vir jou verveel, is ek baie jammer. Maar ek wil net hê ons moet dit kan link met 'n grafiek. Want hoekom doen ons dit? Kom ons teken gou weer die singrafiek. Ja. Jou verwysingshoek is altyd positief en ek gaan altyd 'n positiewe waarde gebruik in die berekening daarvan. Selfs al is my waarde negatief. Daai negatief sê net vir jou waar jy is en watter kwadrant bevind jy jou. Dis al wanneer jy daai minus gebruik. OK, ons het 'n singrafiek, 0 degrees, 180, 360 grade. We also have y values. Dit is waar y gelyk is aan 1 en y gelyk is aan -1.
we know that the range of our sin graph is from -1 to +1. Jou waardeversameling, jy gaan nooit hoër as 1 gaan of laer as -1 vir 'n moederfunksie nie. If it's just sin x, dan gaan jy nooit hoër of laer as dit nie. Nou, om terug te kom by die aanvanklike vraag, hulle het vir ons gesê sin van theta is -1/6. So I'm looking for a negative y value approximately -1/6 daar. Maar dit is nie my enigste waarde nie. Daar is hy weer. Kan julle dit sien? As ek hulle in die haal sou gebruik and connect them, dan sien ek, haai ene, daar is nou nog 'n punt, net daar. Waar my y-waarde -1/6 is. That is important to me. Ons 2 punte. En het ons nie nou net gesê ons het 2 oplossings nie? My eerste oplossing van 189.59, dit lyk vir my of dit omtrent reg is. Wouldn't you say? Hy's net bietjie diskant 180. En die ander oplossing, just shy of 360. Vir my om die visuele grafiek te verbind met algemene oplossing is regtig vir my belangrik. Ek weet dan moet dit vir julle ook belangrik wees. Happy, kan ons aangaan? Right. Het julle dit geweet? Het julle dit so ook in die klas behandel? Okay. Voorbeeld 2. Klein bietjie meer ingewikkeld. Klein bietjie. As 'n algemene reël, probeer met 'n enkel term werk aan die linkerkant. So as a general rule, we want to work with a single term on the left-hand side and preferably with no coefficient voor x. Verkieslik wil jy nie met 'n koëffisiënt van jou cos-sin tan funksie werk nie. So, needless to say, I'm going to divide by 6 on both sides. Om van dit ontslae te raak. Okay, nou sê vir my, cos van 'n hoek, cos of an angle, dis my onbekende, ek wil vir x oplos, maar cos van daardie hoek gee vir my 'n positiewe antwoord. Wat is die 2 kwadrante waarin ek moontlik kan wees? 1 en 4. Okay, so wat ek doen is ek vra vir myself, waar is ek? Die antwoord van cos is positief. The answer to cos of an unknown angle is positive. If it's positive, I'm in quadrants 1 or 4. Wat is die definisie van my eerste en my vierde kwadrant? Dis my belangrik dat jy dit neerskryf. All angles in the first quadrant are just defined by theta. Dis 'n skerphoek. All angles in the fourth quadrant are defined by, dit het ons nou net gedoen by die vorige voorbeeld, 360 grade minus theta. Wonderlik. So die vraag van waar is ek? Kwadrant 1 en 4. Because cos is positive. Volgende stap, verwysingshoek. Hier gaan jy gaan sê, I know, I've got a bracket, that's fine. My finale antwoord is gelukkig positief, so as ek nou gaan shift cos, gaan ek net shift cos 0.1. Dit is wat ek intik in my sakrekenaar, ek gaan dit vir jou neerskryf. Shift cos graad 10 werk en die antwoord en is gelyk aan. This is me spoon feeding my grade 11s. Okay. Jou verwysingshoek, reference angle, jy kan hom nou maar theta noem of wat ook al jy hom wil noem. Hierdie is jou blou verwysingshoek. Ons gaan hom gaan instel in kwadrant 1 en in kwadrant 4. So what did I do? Establish where you are.
quadrant 1 and 4. Find a reference angle. Write down the two solutions. Oplossing nommer 1, ons begin by kwadrant 1. Wat skryf ek hier neer? Dit wat in pink gestaan het, skryf ek hier neer. Die definisie van my eerste kwadrant is theta. En dan, wat is die periode? 360 degrees. Happy. Wat is my verwysingshoek? Ons het dit. Verwysingshoek is 84.26 grade. So I simply used my definition of the first quadrant. Okay. En dan gaan jy weer gaan en sê, wel, ek wil weet wat is x. Ek wil nie weet wat is x minus 45 grade nie, so ek gaan 45 grade gaan bytel. Wie voel gemaklik hiermee? Okay, dit lyk goed. Doen gou vir my kwadrant 4 sin. Asseblief. Ek highlight nou maar heeltyd die verwysingshoek dat jy weet waar mens hom gebruik en om dit nie te verwar met x nie. Hierna gaan ons 'n spesifieke oplossing doen. En ek weet hulle gaan dit nie van jou vra nie. Ek weet jy's klaar as jy hier kom. Maar vir my, I don't know, ek sou graag wou sien hoe lyk dit op 'n grafiek, alhoewel ek dit nie nou gaan doen nie. Toe maar, die grafiek het geskuif. Het julle enigstens al die horisontale verskywings gedoen? Het julle al triegfunksies gedoen hierdie jaar? Nog nie. Okay, dit kom nog. Wonderlik. I'm going to start moving the graphs. Dis baie lekker. Okay, algemene oplossing. Ek jok, spesifieke oplossing. Moes julle enigstens julle vergelykings gefaktoriseer het? Regtig? Het julle met kwadratiese vergelykings gewerk? Absolutely. Okay. I thought you'd never ask. Kyk, ons gaan nou baie vinnig na moeiliker voorbeelde toe. Ek het nou 'n baie maklike eerste voorbeeld gedoen, net om seker te maak julle die basics agter die rug verstaan hoekom dit so is. Die tweede voorbeeld het ons 'n bietjie meer ingewikkeld gemaak. Hoekom? Want daar was 'n 45 grade wat van x afgetrek word en dan moes die vergelyking eers klein bietjie gemanipuleer word. Nou gaan ons dit next level. Okay. So dis eintlik los op vir theta, nie los op vir x nie, maar dit maak nou nie regtig saak nie.
Wie van julle weet uit die staanspoor uit presies wat julle hier moet doen? Wonderful. Nee, jy moet asseblief nie deel met sin of met kos nie, want dan verwyder jy een van jou moontlike antwoorde. Ons het geleer in graad 9 of graad 10, dat wanneer jy werk met 'n kwadratiese vergelyking, dan het jy ten minste hoeveel oplossings. As jy sou deel met 'n veranderlike, dan verwyder jy een van jou moontlike oplossings. Ons kan dit nie doen nie, ons mag dit nie doen nie, dit is wiskundig net verkeerd. Okay. So, wat wil ons doen? Ons wil iewers ons identiteite ook hier begin gebruik. Ons gaan met faktoriseer. Dit is baie goed wat ons hier moet doen. As a general guideline, nee, as jy sien jy werk met sin kwadraat theta en jy werk met cos theta, dan vra jy vir jouself watter identiteit is die maklikste identiteit om hier te gebruik, om hierdie vergelyking te manipuleer, dat hy doen wat jy wil hy moet doen. En die maklikste identiteit wat jy hier kan gebruik, is sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta is gelyk aan 1. As ek besluit ek wil weet wat is sin kwadraat theta, dan gaan minus ek mos net vir cos kwadraat theta. So if I want to write sin squared theta alone on the left-hand side and express this in terms of cos theta, you would take that over and subtract. Nou, daai en daai lyk vir my presies dieselfde. So ek gaan vir sin kwadraat theta gaan verander na cos kwadraat theta toe. Het ek enigiemand sopas verloor? En die rede hoekom ek dit doen, is because now I have what we call a quadratic equation. Ek het 'n kwadratiese vergelyking en ek wil faktoriseer. Die groen kos, hy sê vir jou wat jy moet gebruik. Die sin kwadraat kan verander na cos toe, but you cannot change the cos theta to sin theta without a co-function, and this is on a can of worms. So if you have cos theta and it's to the power of 1, you will change the sin squared theta to 1 minus cos squared theta, so that you work with cos theta throughout. Ek gaan faktoriseer. Hoekom? Want as dit 'n gewone x-funksie was, look at it this way. If we had 2x squared plus x equals 0, hoe gaan ons dit oplos? Jy faktoriseer. Ons gaan presies dieselfde doen, ons werk net nie met x nie, ons werk met cos. Ons gaan nog steeds faktoriseer. We factorize when we have a quadratic equation. Ons faktoriseer met 'n kwadratiese uitdrukking, vergelyking. Cos theta is jou gemeene faktor. Ons sê. Dit is die eerste stap, jy kry punte hiervoor. But now, it must be true that either cos theta is 0 or what? The second bracket is 0. The second factor. Twee moontlike oplossings. Julle is baie stil, julle maak my bang. Verstaan julle? Okay. As cos theta gelyk is aan 0, ek sal nie graag 'n verwysingshoek hier wil gebruik nie. I want to use my knowledge of a cos graph to know when cos is equal to 0. Cos sal 0 wees by 90 grade of 270 grade. Okay, so for the first one, either theta is 90 degrees or theta is 270. Dit is net vir my vinniger om dit so te doen, want dit is 'n baie, wat noem julle dit? Dit is 'n kritiese, wat noem julle dit in die klas? Critical values? 0, 1, minus 1. Dan gebruik ek net my funksies, my grafiek. Ek gebruik nie dan 'n verwysingshoek nie. Volgende een. Hier gaan dit waar wees dat cos theta is gelyk aan minus 1/2.
Nou gaan jy weer die hele kartesiese vlak doen en sê, wel, as dit minus half is, waar is jy? Kwadrant 2 en 3. En dan doen jy die res soos ek julle geleer het. Jy kry 'n verwysingshoek, reference angle. Beweeg ek te vinnig of te stadig? Te vinnig. Ek sê jammer, dan kan ek gou 'n bietjie wag. As dit ek was, het ek so een gevra in die toets, ja? Ag. Daar's 'n ander vraag wat ek ook vir julle wil leer, wat vir my belangrik is, dat julle dit moet kan doen. Gaan nou daarby uitkom. Sommige spesifieke oplossing doen en dan is daar tricky questions, waar jy sekere waardes verwerp, and that is what I want to get to. Reject. Die grafiek. Die ding is, jy hoef nie die grafiek te gebruik nie, maar hoe gaan julle weet dat 270 is ook 'n oplossing? Want hy lê tussen twee kwadrante, dit is die y-as tussen twee kwadrante, so hoe gaan jy weet? Jy kan, ja, 360 minus, wat ook al, ja, 90 of plus, okay. Vir die persoplossing, ons het ons verwysingshoek van 60, kon almal 60 gekry het. Hoe het ons dit gekry? Shift kos positief half om jou verwysingshoek te kry. Jy werk in kwadrant 2, jy werk in kwadrant 3. Kom ons maak gou. Kwadrant 2 se oplossing lyk so. Hier minus ek verwysingshoek. Almal sê ja, juffrou, ek kan alles onthou. Klaar. Vier oplossings. 120 grade, 240 grade, 90 grade, 270 grade. 4 solutions. What fun. Nou soek ek 'n heerlike eksamenvraag. Julle het ons gewerk met spesifieke oplossings, dis nou waarby ek wil uitkom. Ai, fooi tog julle, ek is sommer baie bekommerd. Hier's vrek baie werk vir Is daar enige van die huiswerk vrae wat julle eers wil doen? Of niks nie? Ja, ek het julle toets geskryf, maar was daar enige van die vorige huiswerk wat julle gedoen het wat julle nie kon doen nie? Okay. En wat gebeur as ek vir jou die volgende gee?
Dis 'n moeilike manier om dit te doen. Is daar dalk 'n makliker manier om dit te doen? Het julle dit gedoen? Okay, Danica, wat gaan ons doen? Wat gaan ons hier doen? Deel deur kos. Hoekom deel ons deur kos? Woorde, kom. Okay. Kan julle onthou ons het hierso ietsie gedoen toe wat het ek hierdie genoem? Dit was 'n identiteit. Dis iets wat altyd waar is. Dit is ook altyd waar. Julle ek is bekommerd om die minste te sê. Dit is ook altyd waar dat sin theta gedeel deur cos theta is gelyk aan tan theta. Hallo? Ja? Okay. Hoe weet ons wat om hier te doen? Punt nommer 1. Jou hoeke is presies dieselfde. Soos wat hierdie hoek dieselfde is. Punt nommer 2, jy het pragtige koëffisiënte. So, when confronted with a question where you have sin and cos, which are co-functions, you have coefficients or not, and you have the same angles, you will divide both sides by cos theta to utilize your identity. Not your identity, trig identity. Because why? Because now, cos en cos. Hierdie is 'n identiteit, dit raak tan theta. Van hier af tan theta is 5 op minus 4. Vind gou vir my die algemene oplossing en dan gaan ons die spesifieke oplossing kry tussen 0 en 360 grade. Ek luister. 180 want hoekom? Tan se periode is 180 grade. O, ekskuus. Hier kan jy. Ek neem aan julle is klaar. Julle moet asseblief julle name op hierdie bladsy skryf. Ek kry 'n bonus as ek al meer name daar is, hoor. Ja. Dit moet 'n positief wees, maar jy gaan net die minus gebruik om te establish waar is jy. En dan vergeet jy van hom. So as ek nou sê shift, dan moet ek dan let's say 5. Ja. Jy gaan altyd net die positiewe antwoord gebruik om jou verwysingshoek te kry. Ek herhaal, jou minus is net daar om vir jou te sê waar jy is. Wil jy dit vir jou, jy kan, ek kan nie dink dat dit 'n issue sal wees nie. Nee, dit is 'n issue want jy werk tussen 0 en 360 grade en as jy nou 'n negatiewe verwysingshoek gaan hê, dan is jy in die negatief. Dan moet jy in elk geval 180 grade buithou en dit weer buithou. So nee. Okay, wat my aanbetref, weet ek ons is in kwadrant ons 2 en 4. Vir tan hoef jy eintlik net een oplossing te gee, maar okay, kom ons gaan nou maar aan. Wat is die verwysingshoek? Dankie.
Ja. Ja. Sien. Daar is oplossing nommer 1 wat ek nou nie het nie. En oplossing, jy hoef eintlik net een oplossing te gee want die volgende een gaan 'n volle 180 grade van daar af wees. Maar dit is nie vir almal. Nee, die ding is jy hoef net een oplossing te gee vir tan want van daar tot daar is 'n volle 180 grade verskil. Maar jy kan twee oplossings gee as jy wil. Hulle gaan dit nie verkeerd merk nie. Wat is hierdie So. Okay. Net gou vinnig. Ons moet kyk na die spesifieke oplossing. So we need specific solutions based on my domain. So ek sê vir jou, ek stel belang in alle antwoorde tussen 0 en 360 grade. Ek wil eintlik dit verander na tussen minus 360 tot by 360 grade. Want dit gaan bietjie meer effektief wees. Om dit te verduidelik as jy nog nie dit weet nie. Want ek verander dit nou so want ek wil net die vraag 'n bietjie meer body gee. Asof dit nie nog nie genoeg werk is nie. Gee kans. Right. Ons het gesê k is element van heelgetalle. K is an integer. So suppose k is equal to, and I'm going to choose various values. Jy gaan so 'n tabelletjie gaan opstel. Jy hoef dit nie op hierdie manier te doen nie. Ek doen dit so want dit is hoe ek dit nog altyd gedoen het. You don't have to do it this way. Nou gaan kies ek net gou 3 waardes. Ja. Want ek wil vir julle iets leer. Okay? Stick with me. Per definisie is k element van heelgetalle. Nou kies ek die eenvoudigste heelgetal, 0, enetjie links van hom, enetjie regs van hom. Nou gaan ek gaan en na my oplossing kyk. En sê, wel, theta is gelyk aan 128 grade, punt 6, of 128.66 grade, plus 180 grade maal k. Now, if k is equal to -1, as k minus 1 is, dan gaan my eerste oplossing so lyk. Nie waar nie, want ek maal dan nou vir k met -1. Nou trek ek met ander woorde 128.66 minus 180 is minus 51.34. Hoeveel is dit? Wat is my oplossing hier? Wat is 128.66 plus negatief 180? Ek minus 180. Is dit reg? Het julle gekyk? Okay. As k 0 is, dan is theta wat? Great. As k 1 is, dankie, ek gaan nou vat. $308, is hierdie 3 oplossings binne in my definisieversameling. Maar iets sê vir my, ek het nie almal oorweeg nie. Want ek kan begin by minus 360 en tot by 360 gaan. Nou hierdie lyk of dit my maksimum waarde gaan wees. This looks as if it will be my maximum value. Because should I add another 180 degrees, I will exceed my upper bracket. But this does not look like my minimum value. Want ek kan tot by minus 360 grade gaan.
So nou gaan ek nog 'n waarde van k gaan byvoeg, k minus 2. Is julle by of slaap julle? So let's add another value and see if this could potentially be exhaustive. En as jy nou regtig wonder, moet jy nou nog aangaan, dan gaan jy nog minus 3 instel, maar ek dink jy gaan dan buite jou domein wees. So ons kyk na 4 oplossings. We have 4 solutions from negative 360 to positive 360. Hoe skryf ons die finale antwoord neer? Daar's verskeie opsies. My gunsteling opsie is die squiggly line hakies, waar ek sê, is dit x of theta? Theta is gelyk aan wat maak hierdie krul hakies anders as ronde hakies of vierkantige hakies? Why are they different? These curly, whirly, beautiful brackets. Why are they different than round brackets or square brackets? Dit is hierdie spesifieke oplossings. Dis nie 'n interval nie. Jy werk nie van minus 231 tot 308.66 grade nie. Dit is net hierdie individuele waardes. Of jy kan sê theta is gelyk aan dit of dit of dit of dit. Klaar. Daar's eintlik nog baie voorbeelde om te doen. Daar's so baie. Maar ek gaan nou eers hier ophou. Yes. Nou, in 5 minute. Wat se identiteit is soos waar jy met bewys die linkerkant is gelyk aan die regterkant? Ja. Ek kan nie nou nie.